Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tydsaam. Ons praat oor hoop en geloof en vertroue en 'n toekomsverwagting. En hoe bou ons dit? En een manier is deur skrifte, net skrifte te herhaal van wat jou geloof optel en jou versterk. Vandag se skrif Hebreërs 11 vers 1 is die bekende vraag: wat is geloof dan? Dan sê hy geloof is, dit is 'n vaste versekering dat die dinge waarna ons uitsien inderdaad sal gebeur. Dit is die bewys dat God die dinge wat ons nog nie kan sien nie, waar sal maak. Baie bekende vers, Habakuk, waarna ons gekyk het, 2 vers 4, Romeine, Galasiërs, Hebreërs, almal skryf, en die regverdige sal deur die geloof leef. Nou wat is geloof dan? Dit is om dinge te vertrou, wat jy nog nie kan sien nie, asof dit waar is. Jy sien, is nie geloof, as alles goed gaan nie. Dis nie geloof, as jy klaar alles gekry het, waarvoor jy hoop nie. Party mense soek 'n lewe op aarde, wat hulle nie eers verlang na die hemel nie. Alles gaan so great op aarde, hoekom wil ons hemel toe gaan? Hoekom het ons God nodig? Hoekom moet ek glo? Jy sien, geloof is juis, wanneer jy nie alles op aarde het nie, wanneer alles nie reg uitwerk nie, hou ek aan glo in God, wat die ewige lewe vir my beloof het. Die ewige beloftes. Geloof is om vast te staan, 'n vaste oortuiging te hê van dinge wat ek nie sien nie, asof het reeds gebeur. So, die regverdige sal deur die geloof lewe. Ek en jy, ons geloof sal getoets en versterk word. Ek en jy, ons glo in God. Al sien ons nie alles nie, glo ons dit. Dis hoop, dis geloof, dis kind van God, ware geloof. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie vir die gawe van geloof, die krag van geloof. Dankie dat geloof red. Dankie dat hy die regverdige sal deur die geloof leef. En geloof is nie, ek het, ek sien, ek hou vas, ek voel nie. Geloof is, ek glo dit wat ek nie sien nie, waarna ek nie kan vat nie, wat ek nie nou voel nie, maar ek glo in die goedheid van God. Dankie daarvoor, dankie dat jy ons geloof versterk in hierdie tye, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.